ek gaan nog steeds aan met die blare en die plante buitenkant en ek kan het buiten doen die prentjie ook, maar als het dan regtig koud is, dan kun je dit binnenkant ook doen, maar vra net eers van mama, waar mag je teken met die boordkruid? Dit komt daar makkelijk af, maar dit teken lekker, want hierdie is grof. Nou, ons kan dan met al hierdie verschillende goedjes wat jy vir gaan plik het, ek het blomme geplik, ek het blare geplik, ek het klippies by mekaar gemaakt, is alles wat ons buitenkant het. So ons gaan een natuurprentjie maak, as Teddy niet hier in ons pad is nie. Goed, so ek het dit alles gaan kry. So voor die tijd loop jylle en dan denk jylle wat vir jylle plik. Maar voordat jy die blomme plik, moet jy net eerst een mama of een papa vraag of jy kan. Ek weet nie wie is die baas van die tuin. Maar bij ons is om Gerard die baas van die tuin. So ek moes eerst van vraag of ek van sy blomme kan plik. Want mens kan nie net so een blomme plik nie. Goed, nou kan ons altyd, ons gaan een mannetjie teken. Goed, so ek gaan dan nou eerst begin, kom ons sê, ons teken die koppie. Daar is die koppie. En ons kan nou, ons teken, o, ons het vergeet van die nek. Nekkie. En dan kan ons vir hom, kom ons teken soms so driehoek. En dan sien, dan maak ons dit die rokkie. Goed, dan kan ons sê, maar ons maak oogies. Oogie, en ons, of hierdie amper een mond kan wees, ja, kom ons, maak ons in die helft, skeer ons so. Dat was een mooi moentjie, nou, goed, kom ons kyk iets vir een neus, daar is die neus, aha, en die mannetjie moet seker ore hê, kom ons kyk, waar gaan ek vir hom ore kry, kom ons wat sommer van hierdie, oh, dit lyk nou mooi oor. Nou, so jylle kan nou gaan kies. En dan gaan ek met die klippies gaan ek dan nou armpies sien jylle pak. Ons gaan nou vir jylle wys as ek dit dan klaar gepak het, dan wys ek vir jylle en dan kan ek weer vir jylle wys wat kan mens nog in elk geval nog doen. Die is nou my dochterkie wat ek gemaakt het, en die seentjies kan een mama maak, of hulle kan vir hulle mannetjie ook maak, ek gaan nou vir hulle wys hoe mens dit ook kan doen. So sê het ons nou klippies en blaartjies vir die neus en die mond, die oore, kyk die oulike hare, nou, so julle kan verskillende blare vat vir verskillende hare, en ek het sommer vir haar hier een blom achter haar oor gesit, en hier is haar armpies, en kyk, hier is haar handkies, nou, met die vingerkies, en ek het haar rok verskriklik mooi gemaakt. Sien, hierdie lyk soos knoopies, en dan die bene, en kyk die voete. So, so kan mens nou een natuurprentjie maak, en jy kan hom, wat lekker is van hom, jy kan hom elke keer verander. Ek wil net vir julle dan wys, ek gaan gauw een seentjie, of ek gaan net vir julle sommer wys, ek gaan nie nou nie, kyk wat kan hierdie wees, as jy een hempie teken, dan kan hierdie bijvoorbeeld sê, maar die, seentjie sy bene wees, na, en dan daar sy voete, dan is dit sy broekie, dan moet ons net een hempie teken, en in plaas van dit kan ons dalk nou mooi blommekies, as jy seentjies nie van blomme hou nie, maar seentjies hou eindelijk van blomme, ons sê die seentjie, bring vir mama een blom, en kom ons kyk, hierdie, dan kan ons hierdie mooi gekleerde blare, dit kan mooi lyk op een seentjie sy hemp, na, daar sy. Goed, so kyk, sien julle na die seentjiese broek en die seentjiese skoene of voete. Daar is die handkies, die armpies, hy bring een blom. So ek wil hê, julle moet al hoe meer dinge hier vir ons teken met verskillende goed. Julle kan ons verskillende prentjies, hoef jy net mannetjies prentjies te maak. Kyk, hier het ek nou stammetjie geteken met takke. Het lekker blare geplik van die selle plant, en dan het ek hier sommer die grond gemaakt, klippies onder, en hier groei die blaai mooi blom weer, so hier is dan nou een boomprent. So kan jylle nou blomme teken, jylle kan rarig enig iets teken, lekker op hierdie, en is makkelijk om, my spuit het net weer af met die tuinslang. En onthou, as jy nou klaar gespeel het en klaar verskillende prentjies gepak het, dan moet jy net onthou met vir alles op te tel
en te gaan weggooi, dat die tuin nie onnet lyk nie. Maar geniet dit, ek hoop is vir julle baie lekker.